Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by Alberton Lewensentrum en ook baie welkom aan al ons kykers op die woord, ons eredienstyd saam. Nou ons is besig om te praat oor die Rugby World Cup en ek dink ons almal is opgewonde, en party is kwaad en party gee die skuld, maar kom ons gaan kyk na wat is die regte wedstryd en wat is die regte wen wat ek en jy moet leef hier op planeet Aarde. Voordat ons daarna gaan kyk, kom ons staan op en kom ons sing saam. Sien my, ek weet jy hoor my, ek weet jy ken my, ek weet jy hou my, ek weet jy sien my, ek weet jy hoor my, ek weet jy ken my, ek weet jy hou my, want Jesus sien, ek weet dat jy my hoor, jy sal my antwoord, want Jesus, ek weet dat jy my ken, ek weet dat jy my hou, ek is in die hande, Ons het sover hier die hele maand gepraat oor hierdie groot wedstryd, die wedstryd van die lewe, die werklike regte belangrike spel van die lewe. Nou ons doen dit omdat die hele wêreld mal gaan oor die Rugby World Cup. En ek hoop hierdie reeks het iets in jou kop gedoen dat elke keer as jy iets van die rugby sien, die TV aansit of die uitslag hoor of die 3 sien of wat ook al of die foto's in die winkels, dan dink jy aan die groter spel. Die belangriker spel, die Godse koninkryk spel. Nou, God praat eerder van 'n oorlog, né? Dis 'n oorlog tussen die lig en die duisternis, tussen hemel en hel en siele. En ek het net gedink, kom ons sluit hierdie reeks af vandag met die vraag van hoe lyk 'n regte wen? Ek bedoel in rugby en die sport weet ons as die telling sê soveel dan wen ons of ons verloor. Maar hoe lyk 'n regte wen in die lewe? En ek dink dis een van daai groot vrae. Hoe lyk wen vir jou? Wanneer voel jy goed? Wanneer dink jy het goed gedoen? Ek het so rukkie terug 'n boek gelees van 'n professor, 'n Harvard professor, wat aftree en aan die einde van sy lewe skryf hy hierdie boek en hy vra die vraag, how do you measure your life? Met ander woorde, wanneer voel jy goed? Hoe meet jy jou lewe? Wanneer dink jy wen jy? En wanneer hy hierdie boek skryf, gaan hy terug en hy sê hy het nou al soveel reunies gehad, dat elke keer na 5 jaar, na 10 jaar, na 20 jaar, dan hou ouens reunies, en dan sien hy wat het geword van mense se lewens. Baie sukses sien hy partykeer, maar hy sien ook groot hartseer. Hy het selfs van die studente wat in die tronk opgeëindig is. Daar's studente met 2, 3, 4 huwelike. Daar's studente wat alles verloor het na 20 jaar, en dis nie hoe hulle lewe gesien het nie. Hy het begin teen die einde van sy lewe om die laaste dag van klas vir die mense hierdie vraag te vra. Hoe lyk wen vir jou? Gaan dit net oor geld, sukses, jou naam in die koerant te kry, die grootste maatskappye in Amerika? Hoe lyk wen vir jou? Jy moet vroeg in jou lewe daai vraag vra en by die antwoord kom van wanneer is jy content? Wanneer weet jy wen jy in hierdie lewe? Nou om dit vir my en jou makliker te maak, gaan ons na skrif kyk. 'n Skrif waarna ons al gekyk het, is 'n skrif in Korinte, 1 Korintiërs 9. Kom ons kyk saam. 1 Korintiërs 9:24 sê: weet julle nie dat atlete wat aan 'n wedloop deelneem, wel almal hardloop, maar dat net een die prys ontvang nie? Hardloop dan so dat julle die prys kan wen. So hier praat hy van hoe lyk wen, as ek die prys kan wen? Almal wil wen. Kom ons kyk verder. Hy sê, almal wat aan die wedstryd deelneem, ontsê hulle self allerlei dinge. Hulle doen dit om 'n verganklike oorwinningskroon te verkry, maar ons 'n onverganklike. So hy praat daar iets van, daar's 'n tydelike wen en daar's 'n ewige wen. Dan gaan hy verder, hy sê, ek hardloop dan soos een wat nie van sy doel onseker is nie. Ek slaan soos 'n bokser wat nie in die lug slaan nie, maar ek oefen my liggaam en bring dit onder beheer, sodat ek nie ander tot stryd oproep en self nie kwalifiseer nie.
Nou, ek dink hierso vinnig sien jy die wenskrifte, die oefening. Onthou julle, ons het gepraat oor oefen. Hoe belangrik is dit om nie net op jou gawes te gaan nie, maar aan te hou geestelik oefen. Ons sien dit weer 'n keer. Paulus herhaal die belangrikheid van dissipline, geestelike werk in te oefen. Maar kom ons gaan kyk van die begin af. Wat sê Paulus vir ons oor wen? Hy gee hierdie sinnetjie. Hy sê almal hardloop, maar net een kan wen. En dadelik kry ons dalk die gedagte van individualiste in kerk, soos byvoorbeeld, watter kerk wen hierdie denominasie of wen hierdie predikant of wen hierdie Christen of wen daai Christen. En dis nie waar Paulus praat nie. Onthou, laasweek het ons gepraat oor die skare en die span wat saamspeel. Paulus is nie teen die span en die skare nie. Paulus leer ons 'n belangrike les oor wen. En hy sê, jy moet so hardloop dat jy wen. Nou wat hy daar bedoel is, jy wen beteken daar's 'n wen vir jou wat anders lyk as 'n wen vir iemand anders. En hier's 'n groot les in die kerk, want die grootste probleem tot verstaan wie wen is ons vergelyk ons met mekaar. Daai Harvard professor in sy gesprekke met van hierdie mense wat deur verskriklike goed gegaan het, was een van die grootste redes waarom ouens hulle lewens opgemors het. Hulle het hulle self die hele tyd gemeet aan ander. Hierdie ou kry meer geld, hierdie ou het 'n groter maatskappy, hierdie ou se vrou is mooier, hierdie ou ry 'n ander kar, in die klas het hulle met mekaar kompetisie gehad en dit het gelei tot ek verloor my wedloop. Jy sien, hier is een van die groot lesse wat ek en jy moet leer. Wen vir jou lyk anders as wen vir my. Wen vir my in lewenssentrum lyk anders as wat dit lyk vir die predikant of die dominee of iets in jou dorp en ons omgewing of jou omgewing. Ek het 'n opdrag van die Here wat wen is. En elke predikant moet sy eie wen hoor by die Here. Hy moet self hoor wat is die wil van die Here vir sy lewe. En ek sê dit weer, hier is waar ons 'n groot fout maak. Ons hou mekaar dop en dan dink ons ek moet so lyk, ek moet so sing, ek moet so in 'n sel wees, ek moet hierdie bediening doen, ek moet so kan bid, ek moet so kan Bybel lees. En ons kyk na mekaar en ons luister nie vir die Here nie. Hy sê jy hardloop 'n wedloop eintlik teen jouself. Jy moet uitfigure wat jou wen. My pa, die Comrades, 'n paar keer gehardloop en hy het op 'n baie hoë ouderdom begin hardloop en ek het vir hom op 'n dag gevra, ek sê nou pa, waarom gaan hardloop jy die Comrades? Ek bedoel, daar's nie 'n manier jy gaan vir Bruce Fordyce of wie ook al wen nie. Ek bedoel, wat is die joy daarin om 8324ste te kom? En hy sê vir my nie, jy verstaan nie, jy hardloop teen jouself. En dis wat Paulus hier eintlik verduidelik. Hy sê, ons almal hardloop 'n wedloop, en eintlik hardloop ons almal teen onsself, en jy moet hardloop, sodat jy teen jouself alles word wie jy moet word. So wen vir jou, is om alles te word wat Jesus wil hê jy moet word. Johannes het hierdie woorde gesê, ek moet minder word en Jesus meer word. So wen vir my is iets van Andri se drange, sondes, begeertes moet minder word en Jesus se begeertes en drange en hartklop vir my lewe moet meer word. Die vraag bly staan, hoe lyk wen vir jou? Is wen net oor geld? Is wen oor die grootte van die huis, die karre, die kinders, die applous van mense, die basis sukses? Of is wen vir jou iets van, het lyk anders, is dieper. Kom ek vat jou verder in die skrifgie. Paulus sê dan, hierdie mense ontneem hulle liggame van goed. Met ander woorde, hulle dissiplineer, hulle oefen hulle self. Hulle gaan eet nie 'n chocolate koek reg voor die game of die hardloop of wat ook al nie. So hy sê hulle dissiplineer hulle self om 'n verganklike kroon te kry. Nou as jy in daai tyd geleef het, die Olimpiese spele, het hulle vir jou 'n plant gevleg, 'n mooi blomryker met blare en blomme, en dit was die kroon wat jy gewen het. Jy het so 'n ronde stukkie plank of blom gekry, kan jy dink jy werk al voor, maar okay, dis wat hulle gekry het, en dit was vir hulle hengse belangrik. Nou sê Paulus, ons werk vir 'n onverganklike kroon, met ander woorde, die regte wen is nie tydelik en kort nie, die regte wen is ewig en lank. Nou, wat hy hierop neerkom is, moenie net gaan vir die wen nou by die werk nie. Moenie net gaan vir die wen nou van plesier en sonde en gewildheid en jy compromise, jy gaan 'n kompromie aan met jou gewete, jou heiligheid, die wil van die Here. Hy sê, ons gaan nie vir 'n korttermyn prys, tydelike prys nie, ons gaan vir 'n ewige prys. Dis amper iets soos jy's 'n bokser,
en jy verloor dalk ronde 1 of 2, maar jy wen die geveg. Of rugby, jy loop agter halftyd, maar jy wen die wedstryd omdat jy tot die einde toe voluit gespeel het. En ek dink ons almal weet hoe belangrik is dit in hierdie World Cup. Speel tot die laaste minuut, man. So daar's iets van, ek en jy maak die fout en ons sê, Andries, dit klink so geestelik, dit klink so kerklik, maar my vriende word voorgetrek in besigheid want hulle gaan drink saam met die baas. Of hierdie ou maak meer deals want hy's bereid om onder die tafel te betaal. Of ander is om heilig te leef vandag of by God se beginsels te bly. Ek verloor nou. Ek wen nie. Dis tydelik, sê Paulus. Sien die einde raak. Wat help het jy loop halftyd voor? Wat help het jy is in jou 40s, 50s of waar ook al en jy loop voor, maar jy verloor in jou 60s, 70s? Wat help het jou kinders het nie respek vir jou nie? Wat help het die kinders wil nie by jou kuier nie? Wat help het jy het al die plesier gewen, maar jy verloor die innerlike wedstryd van vrede, van die wil van die Here, van om sy wil te ken en te doen. So Paulus sê vir ons iets van wen. Vir jou lyk anderster, eerstens. Tweedens, wen moet tot op die einde gewen word, nie halfpad nie. Wen is onverganklike ewigheid, dis die hemel, is 'n groot wen. En dan gaan Paulus verder, hy sê, ek hardloop soos iemand wat 'n doel het. Hy sê, ek slaan soos 'n bokser, nie in die lug nie, ek slaan reguit, ek slaan raak. Hier's een van die groot maniere, hoe jy kan sorg dat jy wen. Kry die regte doelwitte in jou lewe. En dis 'n eenvoudige vraag. Wat is jou doelwit? Party van ons sê, ek wil uit skuld uitkom, ek wil 'n huis koop, ek wil my kinders op universiteit sit, my doel is my kinders, my doel is om vir my kinders die lewe te gee wat ek nooit gehad het nie. En al daai woorde moet jy gaan vra, is dit die doel wat die Here vir my lewe het? Paulus sê, ek leef met 'n spesifieke doel, en my doel is, om die wil van die Here te doen, en om in liefde te leef, en om liefde te versprei, want hy het wen gaan herskryf. Wen is nie alles net tydelik hier op aarde nie, wen is vir Paulus meer. Nou, ek het nou net my eie lewe, wat is die doele wat ek najag? Ou het korttermyn en langtermyn doele, maar iewers moet ek stil sit en sê, gaan my doel my uitbring by die regte wen in die lewe? Of is my doel net 'n kompetisie met my vriende? Is my doel net, ek wil bereik op aarde en dan gaan ek dood en dan het ek my hele doel gemis. Jy sien, God se doel is die beste ding wat met jou kan gebeur. En Paulus sê, ek moet 'n spesifieke doel hê en ek moet daarna toe jaag en my doel moet die regte wen wees. Soveel mense is al ontnigter, wat 'n sekere doel bereik en dan sê hulle, maar dit voel nie soos wat ek gedink het dit gaan voel nie. Het jy al daai gevoel gehad? Ek het al gespaar vir 'n spesifieke kar en uiteindelik koop ek hom en ek kom met hom by die huis en ek wys vir my pa en ek so trots op die kar en ek was hom elke dag en ek was hom in die oggend en ek was hom in die middag en 'n maand later kom ek agter, dis net nog 'n kar. Het voel toe nie so great soos wat ek gedink het dit gaan voel nie. Want ek het 'n doel gehad, maar dit was nie 'n doel met diepte nie. Dit was nie 'n doel met betekenis nie. Kom ek help jou met 'n doel. Het kan net help. 'n Goeie doel is om God en mens liewer te hê. En as jy werk na daai doel toe, dat my lewe in God se wil moet wees, ek God liefhet en ek in alles wat ek doen om eers te stel, dis 'n doel wat nooit gaan teleurstel nie. Dis 'n ewige doel. Dis 'n doel wat uit hierdie planeet uit gaan tot in ewigheid. En om mens lief te hê, 'n doel wat jou medemens optel, want nou wen God sy koninkryk, ek wen, en my hele mens wees wen, wanneer ek die regte doel het, om God en mens liewer te hê. Jy sien, wen is nie alles nie. Ek wil gou vir jou afsluit met 'n storie wat my aangegryp het. Dis 'n storie van Greg Norman en Nick Faldo in 1996 se US Open. Is Greg Norman ver voor. En hier omtrent by die 12de gaatjie het hulle al klaar besluit, nee, dit lyk vir my Greg gaan wen. En toe ewe skielik toe, soos hulle sê, toe val Greg se wiele af en Nick Faldo begin hom inhaal en in die laaste gaatjie, die 18de gaatjie, pat Nick Faldo 'n hou in en hy wen met 1 hou teenoor Greg Norman wat die hele tyd voorgeloop het. En hy loop oor en hy gaan gee vir Greg Norman 'n druk. Maar hulle sê dit was 'n ordentlike manne. Jammer ek het amper gewen. Jy moes gewen het en ek het van agteraf gekom en jammer en hy gee hom 'n druk en die kameras is op hulle en Greg Norman
bars uit en begin huil. En ek bedoel, die hele media wêreld, die sportwêreld so, dis emosioneel, dis bietjie erg. Ek bedoel, ons is jammer vir wat vir jou gebeur het, maar hoekom huil jy so? En een verslaggewer gaan hou toe 'n onderhoud met hom en vra vir hom, Greg, hoekom het jy so uitgebars toe Nick Faldo jou 'n druk kon gee en sê jammer oor die game en goeie game. Hy sê my hele lewe het my pa my nog net altyd 'n handdruk gegee. As ek iets goeds gedoen het, geluk ou seun, hoe gaan dit ou seun? En net so, hy sê, en hier op hierdie dag, een van die moeilikste dae van my lewe, kom 'n ander man en gee my 'n druk dat ek kan voel, hy's regtig jammer vir waartoe ek nou net gaan. Hy sê, ek kon dit nie hanteer nie, ek het net begin huil. En hoor hierdie gedagte, wen is nie of ek die geld wen by die US Open nie, wen is, ek kon aan my naaste liefde bewys. So ek wil jou hierdie vraag vra, wat's wen vir jou? Wat is daar naaste in jou lewe wat jy probeer wen op planeet Aarde met geld of besigheid of sukses? Wat van wen met liefde? Wat van 'n wen is as ek iemand kan kry om sy hart oop te maak vir God en sy koninkryk? Wat van wen as ek 'n verskil kan maak in mense se lewens? Wat van ons skryf 'n nuwe wen? En ons kry 'n nuwe doel in ons lewe. En ons leef vir ewigheid eerder as net kortsigtig. Wat van ons wys, wen is nie net om die balletjie en die gaaitjie in te slaan nie. Wen is iets van ek bewys liefde aan my medemens. Ek leef in liefde teenoor God. So, kom ons beantwoord die vraag. Wat is wen vir jou? Wat is jou doel? En dan 'n baie persoonlike een, is daar iemand in jou lewe vir jy eerder kan wen deur liefde te bewys as om in kompetisie te wees, as om te wil wen op aardse manier. Kom ons luister na hierdie volgende lied. Ons wil van die goedheid sing. Soos die liefde nie, niks op hierdie aarde nie, wil ons met die gees, leer ons weer van die liefde meer en meer en meer. Liefde so groot, liefde so mooi, liefde so groot, liefde so mooi, daar's niks soos die liefde nie, niks op hierdie aarde nie, vul ons met die gees, leer ons weer van die liefde meer en meer en meer. Daar's niks soos die liefde nie, niks op hierdie aarde nie, vul ons met die gees, leer ons weer van die liefde meer en meer en meer. Ek wil saam met mense bid wat sê, Andries, ek wil wen, die regte wen hier op aarde. Inteendeel, ek's moeg om te verloor, ek's moeg om te jaag na goed, en eintlik my lewe op te mors, want dit is net eenmalige jaag. Ek wil 'n doel hê wat God se doel is. Ek wil my wedloop wen, nie niemand anderster nie. So kom ons bid saam daarvoor. Hemelse Vader, dankie dat U ons elkeen ken, Here. U het ons gemaak, gevorm in ons ma se moeder skoot, en U het vir elkeen van ons 'n wil. U het ons daar van ons lewens neergeskryf in 'n boek, en Here, dis die regte wen, om U wil vir ons lewens te kan leef, Here. Here, help ons om 'n doel te kry van om God en mens net liewer te hê. Help ons om met oop oë te leef van waar kan ons wen deur liefde vir God en mens te bewys. Here, weer maak ons sensitief vir mense met behoefte. Laat ons die regte stryd wen, die wen van liefde. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen.